Goeiedag en baie welkom by vandag die 7de Oktober se video-opname. Dit is die middel van die week, dis Woensdag. Ons kyk weer so 'n bietjie na Josef se strategie uit Genesis 39 en ons gaan leer se 'n uh, paar leer 'n paar lesse daaruit. Ons vra ons vier vrae, hoe kan hierdie teks? So kom ons spring weg. Ons gaan lees die teks. Ons gaan 'n verkorte gedeelte lees van Sondag se teks. So kom ons volg saam. Genesis 45 vanaf vers 1 sê: Josef kon homself nie langer bedwing voor die mense wat hom bedien het nie. Hy het hulle almal beveel om van hom weg te gaan en daar was van die wat hom gedien het nie een by hom terwyl hom aan sy broers bekend gemaak het nie. Hy het so hard gehuil dat die Egiptenaars en die mense in die Farao se paleis dit gehoor het. Toe sê Josef vir sy broers: Ek is Josef. Leef pa werklik nog? Sy broers kon hom nie antwoord nie. Hulle was te bang vir hom maar hy het vir hulle gesê kom na my toe en toe hulle nader kom sê hy ek is julle broer Josef jul het my verkoop en ek is Egipte toe gebring maar julle moet nou nie sleg voel of bang wees omdat julle my verkoop het nie want God het my voor julle uitgestuur om lewens te red dit is nou maar die tweede jaar van hongersnood in die land daar lê nog 5 jaar voor waarna daar nie geploeg of geoes sal word nie God het my voor julle uitgestuur om vir hulle 'n oorblyfsel in hierdie land te laat oorbly om hulle aan die lewe te hou en sodat baie aan die dood sou ontkom. Dit is nie jy wat my hierheen gestuur het nie, maar God. Hy het my laat aanstel as die Farao se raadgewer en as bevelhebber oor sy huis en as regerder oor die hele Egipte. En dan lees ons verder. Ons het sonder 'n bietjie agtergrond gegee wat het gebeur tot tot in hierdie gedeelte van die teks en dan lees ons verder met watter boodskap Josef hulle na hulle pa toe stuur en mense gaan. En die fokus wat hy dan vir hulle stel is te, om te bly sê God het my aangestel as reger oor hele Egipte. Ons lees ook van die versoening wat plaasvind tussen Josef en en dan sy broers. So ons eerste vraag wat ons vra in die teks wie is God? Kom ons begin 'n paar sinne met met God is. sien God is die een wat die septer swaai. Hy is die een wat die geskiedenis in sy hand hou. God het altyd 'n groter plan as die dinge wat verkeerd loop. So, ons kan dit op 'n ander manier sê, God se planne is ook groter as ons en ook ander mense se foute. Die mens wrik, maar God beskik. Dit het die ou mense maar so gereeld gesien herhaal en dit is eintlik so waar. God is die God wat voorsien en sorg. God is die een wat versoen. God is die een wat heel maak. Hy verander mense se seisoene. Ook die fisiese seisoene. Ons weet daar was die sewe goeie jare en die sewe marjare en God het 'n plan daarmee gehad. En God het sy plan uitgevoer ook in sy trou. Hy is die God wat getrou bly. Die tweede vraag wat ons vra is wat leer ons van mense? Wees ek, wees ons, hierdie mense dom van wie ons 'n deel is. Ons identifiseer so baie ook in hierdie teks want ons eie voetspore en verafdrukke lyk net so is die mense sinne in hierdie verhaal. So kom ons gaan kyk na 'n paar antwoorde sien ons is baie afhanklik van God. Die vooraf verhaal van Josef wat ons nou ken vanaf hoofstuk 37 af, leer ons dat dat mense baie vinnig planneer en jaloers raak. Mense maak mekaar seer. Mense pleeg bedrog. Maar mense kan ook verander. Dis belangrik om God se perspektief te behou. Versoening is moontlik al staan mense hoe ver van mekaar af. Ons is afhanklik van God en daarom moet ons ons onderwerp aan God. Ook aan die manier hoe hy ons perspektief gee. Ten spyte van ons omstandighede, ten spyte van van ander mense. Onthou ons tema wat ons Sondag juis aangeraak het was hierdie woorde, hierdie sinne wat ons begin met ten spyte van. En ons kan redelike klomp dinge daarbye invul. So wat resoneer en ons vat, herhaal en ons, watter emosies kom en vertoef in 'n mens as ons hierdie hierdie gedeelte lees en ook die groter konteks van die verhaal uh, erroep. Dit vir, vir my moet hoop in kalmte. Dit vol my om te rus in God. God se invloed in my lewe en sy opinie uh, oor my moet die belangrikste bly. Ten spyte van wat mense doen en wat mense sê, wat hulle vir my sê en oor my sê, alles is in God se greep, maar ek ook. Ek moet rus vind in daai wete, rus vind in God, rustig raak in God. Die laaste vraag, gee die teks my 'n opdrag. Wat wil die Here hê? moet ek gaan doen. Ek dink hierdie teks roep mense nogal sterk op en ek gaan dit groot stel, groot op stel vir ons. Ons moet God vertrou. Ons moet hoop op God. Komat ons hierdie groter kennis het dat hy die scepter swaai, dat hy sy seëne in sy hand hou. Ha. sien God is die een wat herstel bring en heling bring. Ons kan aan uitmekaar sê verzoening is moontlik en daai wete moet vir ons help om dit te sien en te snap dat ons God se beskikking sal snap. Al lyk dit hoe gering mense erken en getuig oor God se beskikking. Al lyk dit gering. Dit is wat Josef doen in hierdie verhaal in hierdie teks. Hy bly die hele tyd die mense se so fokus terugbring dat hulle sodat hulle nie vashaak en vertoe van die in die skuldgevoelens of van hulle vrees, daai emosies wat ook in hierdie teks is nie, maar dat hulle sal kan erken en onthou wie God is en die hoop wat hy daarstel. Kom ons word so 'n bietjie stil voor die Here. Gaan lees weer die teks in hierdie week. Merk nog 'n paar dinge in hierdie vier vrae af. Maar kom ons vertoef so 'n paar oomblikke ook in in stil gebed. Here, dankie dat U ook perspektief vir ons bring. Ook hierdie gedeelte, is 'n gedeelte wat vir ons daaraan herinner dat U perspektief oor dinge so belangrik is. Ons leer by Josef weer eens strategie soos ons vroeër op by Dawid geleer het. En die perspektief wat ons moet bly behou, is die perspektief wat u greep op alles, reg deur die wêreld se geskiedenis vir ons help en onthou. Ook die perspektief wat 'n leë graf 'n leë kruis vir ons bring. Help ons om ons eie kontekste te herevalueer met u perspektief dit wat mense oor ons sê, dit wat mense aan ons doen, dit wat ons omstandighede ons wil oortuig van. Mag u invloed, mag u woorde, u opinie groter invloed vloe te hê as dit op ons lewens. Dankie dat ons kan weet in hierdie verhaal ons wil kenner dat versoening moontlik is, herstel moontlik is, dat u mense kan swaai en verander. Want u hou die scepter hierdie beheer ook oor seisoene in u hand. Dankie dat ons u kan vertrou en dat dit ons ook kan vul met hoop. Amen. 'n Lekker week vir u verder. Ons gesels volgende week weer verder. Ek is hierdie week 'n bietjie naweek met die belaynis klas besig en 'n kamp en Dominiekonet gaan weer vir ons kom preek hierdie Sondag. So ons gaan volgende week weer 'n bietjie verder gesels. 'n Lekker en 'n geseënde week vir u almal. Amen.